Op die tuinroete Camino stap 'n mens vir 14 dae na 'n baie spesifieke doelwit toe. Die doelwit is hierdie ligtoring, die vuurtoring op Mosselbaai se punt. En as 'n mens weet wat is jou einddoel, hierdie ligtoring, dan weet jy hoekom jy hierdie verstommende moeite doen om 14 dae lank te stap, swaar te kry en moeite te doen, want jy weet wat jy wil doen. Weet jy, hierdie vuurtoring is 'n wonderlike ding om iets oor ons lewe te sê. Want jy moet 'n ligtoring hê vir jou lewe. As jy nie 'n ligtoring het nie, waarheen gaan jy? Jy moet 'n helder doelwit voor oë hê wat ek kan sê, ek weet waarvoor ek lewe. Ek wil 'n ordentlike mens wees. Ek wil so iemand wees vir wie mense kan vertrou. As jy dit nie kan doen nie, dan speel ek maar vir wat vir my tot voordeel is. Ek wil 'n kind van die Here wees. Nie vir iets anders afhanklik nie. En dit sal my integriteit wees, dis my ligtoring. Ek wil 'n betroubare mens wees, sodat mense weet ek is nie 'n verkleurmannetjie wat nou so is en nou so is nie. Dis die lewensdoel. Daarvoor moet jy op 'n pelgrimslewe gaan, nie net op 'n pelgrimstaptog nie. Maar daar is iets wat vir my ook getref het terwyl ek stap. Weet jy, hierdie vuurtoring het ek tot op hierdie dag nog nie gesien nie. Mens sien hom eers amper heel teen die einde, 12de, 13de, 14de dag. Maar omdat ek weet hy's daar, daarom gee dit vir my moed om aan te hou, want 'n mens stap oor steil opdraandes, lang grys paaie, jy kry warm, die wind en die stof en die koue vang vir jou soms. Maar al sien ek nie die eindpunt nie, ek weet hy's daar. En dis wat vir my as gelowige in my pelgrimslewe die verskil maak. Ek hoef nie die eindpunt heeltyd te sien nie, maar my geloof sê vir my, hy's daar en ek gaan daar uitkom. En iewers gaan die oomblik aanbreek wat ek daar is. Dalk is jy nog op 40 en ek is in die 70s en dan weet ek, ek het al lang paaie gestap. Soms het ek oomblikke van hierdie lig gesien en geweet, hier is dit asof ek die Here van naby af sien. Maar die uiteinde gaan ons eendag sien. Maar ek weet is daar en daarom is my pelgrimslewe vir my sinvol, al is dit wraggies, nie altyd maklik nie en is jy moeg na 25 kilometer. Ek wil vir jou vra om 'n pelgrimslewe te lei. Dat jy weet wat jou doelwit is, helder uitgespel. En al sien jy nie altyd wat dit is nie, dat jy weet, dit laat vir my aanhou en aanhou en aanhou. En dis waarvoor ek vandag vir jou wil bid. Liewe Heer, gee vir ons die genade om altyd na 'n doelwit, u liefde, gehoorsaamheid aan u te stap. Gee vir ons die genade om daar uit te kom, al vat dit baie moeite en al is dit soms opdraandes in ons lewe. Ons bid daarvoor in Jesus naam. Amen. Mag jy beweeg op jou pelgrimsreis op aarde. Seënwense.